Hemelse Vader, gee vir ons rustigheid. Mag daai engele van krag hier in die gange op en afloop. En mag Jesus se Heilige Gees hier teenwoordig wees en geen ander krag toegang tot hierdie plek kry nie, in Jesus naam. Amen. Dat staan nie die koninkryk op pad nie. Dat staan in koninkryk op pad. Want ek gaan vanaand praat oor die koninkryk Wanneer die anti-kristus wil opstel. Julle onthou dat Nebukadneser het gesê sy koninkryk sal nooit vergaan nie. En om dit simbolies te bewys, het hy toe wat gedoen. Hy het 'n beeld goud gemaak van bo tot onder en gesê my koninkryk gaan nooit vergaan nie. Nou die vyand sê dieselfde. Hy sê hy gaan regeer en sy koninkryk gaan nooit vergaan nie. Dit is 'n ewige koninkryk. Maar die Bybel sê vir ons ons moet bid vir 'n ander koninkryk. U koninkryk kom. So die Bybel sê net soos wat Nebukadnezarsin nebuk, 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 verdwyn het, net so sal die antitippiese koninkryk wat nooit moet verdwyn nie, ook verdwyn en gaan vervang word deur die koninkryk van God wat vir ewig is. Dis wat die Bybel leer. So ons moet nou kyk of daar pogings is om 'n koninkryk op te rig volgens die samestellings en ideologie van die vyand van die God van die Bybel. Dis waarop dit neerkom. So, waar begin die eerste bewegings ten opsigte van hierdie koninkryk? Want die koninkryk moet 'n eenheid wees, almal verenig onder een mag. Wat in kan 2. Toe hy gevra is, Paulus Johannes die 23ste wat sy hoop is vir hierdie konsiel Vatikan 2 toe het hy opgestaan die en die venster oopgemaak en 'n vars briesie laat inwaai. So die mense sê Vatikan 2 was 'n vars briesie in die Rooms-Katolieke Kerk. Die kerk het sy standpunt verander. Die ander kerke was nie verlore ketters nê. Die ander kerke was nou afgeskeide kindertjies wat terug moet kom na mama tu. So dit was hoe dit daar was en hierdie poses toe nog ingedra volgens die ou heidense praktyke by daardie konsiel. En uh, ek het goeie nuus vir julle. Paus Fransis het hom heilig verklaar nou net. So jy kan hom raadpleeg vir al jou probleme. Die Jesuïte en ultramontanisme In die 17de eeu het ultramontanisme deel geword van die jezuitiese leerstelling. Nou die woord ultramontanisme het eintlik 'n negatiewe konnotasie. Want die protestante het gespot oor die een, die man aan die kant die berg, verwysende na die Pa, na die Pous. So ultramontain beteken ultra aan die kant montaan berg aan die berg, die man aan die kant die berg. Maar die Jesuïte is slim. En hulle het hierdie konsep van ultramontanisme omgedraai in 'n positiewe konnotasie. So vandag beteken dit nie net die man agter die berg nie, maar die man agter die berg. Met ander woorde almag in een persoon. Dit is ultramontanisme. En dit het geplaas gevind by die Eerste Vatikaanse Konsiel. En daar is die Paus ook onfeilbaar verklaar sodat hy basies soos God is. Hy is onfeilbaar. Nou hier is 'n prentjie van daardie konsiel en ons wil nou die kerk vra na die Tweede Vatikaanse Konsiel. Het julle julle posisie wat julle by die Konsiel van Trent aanvaar het? verander. Met ander woorde, is dit so dat jy nie meer glo dat die Katolieke Kerk die enigste kerk van die heel is en al die ander is verlore of glo jy nog steeds dat die enigste heel gevind kan word in die Katolieke Kerk? Het jy jou posisie verander? Is dit 'n vars briesie of is dit 'n swavelreuk? Isie Congregation of Doctrine and Faith that is Die amptelike wetblad van die Vatikaanse Kerk, vatican.va, as hulle hoogste gesag, dis waar kardinaal Ratzinger die hoof was voordat hy paus geword het, het die Tweede Vatikaanse Konsiel die doktrine uit die Katolieke Kerk verander? Antwoord: Die Tweede Vatikaanse Konsiel het dit nie verander nie, het het nog verander, het het nog bedoel om dit te verander, maar het dit ontwikkel en hom 'n diepe betekenis gegee. So die protestant wat glo dat daar 'n fraspars brisie is, is mislei. Hy dink die kerk gee vir hom nou die reg om selfstandig te bestaan. Nee, die kerk gee vir hom net die reg om selfstandig te bestaan indien hy aanvaar dat die oppergesag in die heil in die katolieke kerk lê. En hoe moet hy dit doen? Hoe bepaal hy dit of hoe gebeur dit dat hy dit doen? Hy aanvaar die gesag van die paus. En as hy daai gesag aanvaar het, dan het hy eintlik sy verlossing weggeteken. Want die plek van Christus is deur iemand anders ingenem. Hier is die webblad van ignatianspirituality.com met ander woorde dit is die jeesuitiese webblad en ons wou hulle 'n paar vrae vra oor die hoofteoloog wat by die katolieke kerk betrokke was by Vatikaan 2. En hier sê hulle dat Karl Rana Karl Rana was die een I say as Jesuit Et Rana is hy gevorm deur die geestelike oefeninge van Ignatius Loyola en daarbou sê hulle hy was die belangrikste, nee nee nee, allerbelangrikste teoloog van die 20ste eeu. So die Jesuit wat aan beheer was van die teologiese denke van die Vatikaan 2 Konsiel was hy allerbelangrikste. Nou ek wil weet wat die man gedink het en gedoen het. Daar is hy. Daar is hy met iemand wat jy moontlik kan herken in sy jonger dae. Herken jy hom? Kardinaal Racina, Racenga. Paus Benedict XVI. Daar kry hy sy, sy oorvol gefluister deel Karl Rana. Kom ons luister wat sê Karl Rana. Hy sê, hy skryf self dat die geestelike oefeninge van Ignatius het hom geleer wat godsdienstige formasie is. En dit was meer belangrik vir hom as die filosofie en die teologie. Dis fascinerend. So hierdie geestelikheid wat hy gekry het van Ignatius Loyola se geestelike oefeninge was belangriker as die teologie. En dan het ek ook geleer dat eh uh, genade en sakramente en geestelikheid en mystisisme met me met mekaar verbind kan word. Nou dit noem ons sinkretisme. Wanneer jy waarheid met 'n ander geloofstelsel vermeng, dan lyk dit vir sommige, hangende van watse hoek jy kyk, soos waarheid Maar eintlik is dit 'n leuen. Dit was die groot sonde van Israel, sinkretisme. Hulle het Jahwe aanbid, maar die vorm van aanbidding was Baal-aanbidding. Dis sinkretisme. So hulle het die naam Baal met Jahwe vervang, maar jy kan nie Jahwe aanbid met Baal se metodes nie. Kalrana het die teologie en die filosofie in dialoog met mekaar gepraat. En dis belangrike bronne hier. So hier het ons 'n sinkretisme, 'n vermenging. En hy het 'n nuwe kategorie uh godsdienstige kategorie geskep, naamlik anonieme Christendom. Wat is anonieme Christendom? Hy sê dis heidene en selfs ateëste Wat nie in God glo nie en dis anonieme Christendom is want hulle ontvang heel sonder dat hulle dit weet. Fasinerend. Dit maak nou die deur oop sodat almal en alle denkerrigtinge in filosofieë selfs ateïsme in die kerk geïnkorporeer kan word. Maar wat het lig en duisternis met mekaar in gemeen? Nou hoe ver gaan ons gaan dan met hierdie teologie? Hier is een van sy studente, Paul Nitta. Dis hoe hy gelyk het toe hy jonk was en dis hoe hy lyk soos toe hy oud was. Met ander woorde, dis nog 'n jezuïte, hy is opgelei by die Gregorianse Universiteit in Rome, wat die die jezuïtiese universiteit in die wêreld is. En uh, hy was uh, hy het 'n doktorraad en die departement van protestantse teologie. Pas op vir 'n Jesuit met protestantse teologie. Want wat gaan hy doen daarmee? Hy gaan dit vermeng. Hy gaan dit meng. En dan gaan jy met 'n geweldige probleem sit. En hy skryf toe uiteindelik 'n boek. What no the name? Want die Bybel sê daar is geen ander Naam onder hemel en aarde waardeur jy gered kan word behalwe die naam van Jesus Christus. Nou wat sê dit klaar vir julle as hy 'n vraagteken daar agter sit? Hy sê: Dis nie waar nie. Jy kan gered word in enige geloofstelsel. Al wat jy moet doen is jy moet 'n goeie bedoeling en 'n goeie hart hê. So verlossing is nie in Christus alleen nie. 'n Losverlossing is in alle rigting. So dit is nou Jesuitiese denke wat in die gedagtes van die mens ingeplaas moet word. So Paul Nitter sien ons hier stap hy saam met die boeddiste en watse ander gelowe ook al of dit Islam is of Hinduïsme of wat ook al. En hy skryf boeke so sonne Boeda kan ek nie 'n Christen wees nie. Fassinerend. Van boeddisme is die antiteese van die Christendom. 'n Boeddisme maak jou self maak jy jouself leeg tot daar niks van jou oor is nie, niks. En wanneer jy in die toestand van niks bereik waar jy nie dink nie en niks is, nê, dan jy Nirvana bereik. So Nirvana is 'n toestand van absolute niks. Maar Jesus Christus het vir jou ge het gekom om jou te vul en vir jou die lewe in sy volheid te gee. Dis twee verskillende godsdienste. Vir 'n Boeddha is 'n persoonlike Christus 'n onbegryplike iets. Daar's nie so 'n ding soos 'n persoonlike God nê. Dis 'n panteïstiese iets waarin jy opgeneem word tot niksheid. So is die teenoorgestelde van die Christendom sjoe hy kan nie een wees sê hy sonne buddha nie ek kan nie 'n christen wees sonne buddha nie as jy dit nou mooi ontleed dan beteken dit eintlik yin yang die bose kan nie sonder die goeie bestaan nie sien jy nou die bybel sê nee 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 dit is waar nee die goeie het nie die bose nodig om as goed daar te blyk nie en die slegte het nie die goeie nodig om sleg te lyk nie. Die Bybel gaan verder. Die Bybel vir persoonlik die goeie en die slegte. En Jesus is 'n persoon en hy het aan jou geraak en hy het aan die malaatsus geraak en hy het persoonlike kontak met jou gehad. Hy's 'n persoonlike God. En die bose word ook persoonlik. Dit is 'n gevalle engeel. Hy het 'n naam. Sy naam is Lucifer gewees en sy naam is nou Satan. So dit is die geloofstelsels wat hier geïnkorporeer word. Melchior Martin skryf en hy was 'n baie hoë geplaaste in die Vatikaan. Teen die einde van die Vatikaan se tweede konsiel het Paus Paulus die 6e verklaar dat die kerk besluit het om vir die mens op te tree om die mens te dien om sy tuiste sy huis te bou waar op aarde kan jy sien waar hy in dit gaan so die koninkryk bestaan waar vir hulle hier hier want Jesus gesê my koninkryk is nie van hierdie wêreld So hier is 'n koninkryk wat van hierdie wêreld is en daar's 'n koninkryk wat nie van hierdie wêreld nie. So, ons doelstelling is die mens, die mens met sy duiwete, sy hoop, <coughs> sy vrese, sy moeilikhede, sy swaar kry. Dit is die middelpunt van die kerk se belang. Dis 'n redelike klemverskuiwing. Die evangelie gaan oor Christus en Jesus gekruisig vir my. Dis die evangelie. Hier is 'n nuwe evangelie wat gaan fokus op die mens en sy belange en sy behoeftes waar hier op aarde. Dis 'n sosiale doktrine. 'n Sosiale doktrine. So van die kant twee standpunt, daar's dit amptelik sê dit is die mens self wat gered moet word en die mens moet dan nie bewort dat is die mens wat die sleutel is tot die diskussie die mens en sy volheid en sy helheid wat sy siel sy hart sy gewete sy verstand sy wil betref en dis hoekom die synode besluit het dat die edele toekoms van die mens selfs 'n element van die goddelike in hom bevestig en uh, dat hy met die mensdom wil saamwerk om 'n broederskap te bewerkstellig wat die uiteindelike doel is van hierdie hele beweging. So hier moet 'n menslike broederskap ontstaan, 'n een eenheid van denke, 'n een eenheid van wese en die koninkryk is hier op aarde. Paus Fransis vra dat alle godsdienste moet verenig Dit is fascinerend. Met ander woorde, die Christendom, Boeddhisme, Islam, Hindoeïsme, Sjamanisme, almal moet een word. Kan twee saamloop, behalwe as hulle saamstem, ja of nee? Wat het lig en duisternis in gemeen? Kan eh uh, alle godsdienste, die kerk van Satan instyt, byvoorbeeld? sodra ons by mekaar moet kom dan het ons natuurlik 'n ander evangelie nodig nou wat is die evangelie wat hulle wil verkondig die kerke moet verenig om geregtigheid vrede en die omgewing en die waarde van die persoon te handhaf okekom ons by een alle kerke by me een. Daar's genoeg sosiale ongeregtigheid daar buite in die wêreld. Ons nuwe doelwit en ons nuwe evangelie is ons gaan veg teen omgewingsbesoedeling, ons gaan veg teen omgewingsprobleme, uh atmosferiese verwarming en ons gaan veg teen ongeregtigheid en ons gaan die honger mense voed. En dan maak dit mos nie saak waar jy vandaan kom nie want wat maak dit saak of iie hand wat jou voet die hand is van iemand wat aan die satans kerk behoort aan die boedhiste kerk die muslim kerk die letterse kerk of die watse kerk ook al op hierdie planeet of die katolieke kerk as dit die enigste doelwit is die doel van 'n kerk is om die evangeli te verkondig en die evangeli is verlossing in Christus en Christus alleen dis die evangeli Maal het nou net gedefinieer nee. Dit is o so nee. Jy kan verlos word in enigheid, so ons moet 'n nuwe evangelie kry, 'n asie nuwe evangelie. Sûte so loops dat julle my nou nie verkeerd verstaan nie. Is daar iets verkeerd daarmee om jou te beywer vir sosiale geregtigheid? Nee. Is daar iets verkeerd daarmee om jou te beywe vir omgewingsbewaring? Ja of nee? Maar hallo Word dan lid van die bewaringsmaatskappye en organisasies en doen wat jy wil doen, maar wat het dit met verlossing in Jesus te doen? 2014. Wanneer jy die pos gevra vir die eenheid van alle godsdienste? 2013. 1 jaar later. 2014 September. Hoe lank gelede is dit? Dit is net 'n paar maande gelede. Wêreldalliansie van godsdienste in Suul hou by 18 September 2014. Al die godsdienste kom bymekaar en die embleem sê ons is een. Ons is almal een. Hier is die stadion, jy kan sien hoe baie mense daar is en toe kom die ontekeningsplegtigheid. Hier is die Wêreldalliansie van godsdienste en hulle teken dat hulle almal een is. Dit is ongelooflik. 3 maande gelede het die wêreld besluit of 4 maande gelede die wêreld besluit dat alle godsdiensde een is. En net 'n jaar voor dit het die paus daarvoor gevra. So as kyk 'n bietjie daarna. Peace will not be achieved without our every effort. Peace will be reached when everybody makes it their duty. To become a messenger of peace for their nation and their societies. Today, we are not only here in our professional capacities, but as those who carry the hearts of a peace advocate within us. World peace, we the youth believe, can only be achieved when all aspects, when all people come together as one. And in the past three days, you have seen that the youth, we have done all we can within our capacity. But we are looking upon the leaders right now, the leaders of the international community, the politicians, the lawmakers, and the religious leaders to help us fulfill this goal. Signing this agreement, it may not bring peace immediately, ladies and gentlemen, but what I'd like to say is that it is a step in the right direction, and the youth need your help. So now we will we'll proceed with the signing ceremony of the Unity of Religion Agreement. The Unity of Religion Agreement is a groundbreaking promise of religions to unite condition unconditionally and without discrimination to achieve true peace. I would like to call upon the following religious leaders to come up to the stage. And join us for the signing of the ceremony of the Unity of Religions Agreement. First, Archbishop Martin de Jesus Barahona to please come up to the stage. Also, a representative of Holiness Sharukyati Panditak Haryavari, Aswamswati Sri Bataraka, to come to the stage. also from the Islam Shia faith, El Sharif Muhammad Hassan El Almini, to come to the stage. <clears throat> from the Hinduism faith, His Holiness Swami Shidadanda Saraswatiji Maharaj, the Guru of India. <clears throat> from the faith of Buddhism, Representative Dr. Ashin Nyanisara, founder of the Sitaku Buddha Vihara. Would you please make your way to the stage? From the Catholic Church, Archbishop Antonio Ledesma from the Philippines. From the Anglican Church, Archbishop Patricio Inlik Viveros Robles. From the Sheikh religion, Singh Sahib, Jana, Gurbacha, and Singji. If you could make your, way, make your way to the stage, please. From the Jewish faith, Rabbi Jeremy Yehuda Milgrom. From the Zoroaster faith, Dr. Meher Master Moose. And from the Baha'i faith, Dr. Bharati Gandhi. At this time, we would also like to call upon the host of the World Alliance of Religions Peace Summit. Firstly, Mr. Man He Lee, the chairman of HWPL, and also Ms. Nam Hee Kim, the president of IWPG. Let's give them a great applause. Uh, while the proceedings continue on stage, uh, we will conduct the signing ceremony of the agreement to propose the enactment of an international law for the cessation of war and world peace just below stage with our delegations. And to establish peace, for the heritage of peace to be brought to all generations. We must do everything in our power to end all wars on this earth and to establish world peace according to the will of the Creator, God. Therefore, all religions must unite under God as one. We pledge in sight of God, all people of the world, and the peace advocate to become under God through the unity of religion. We hereby acknowledge that we must be recreated through God's seed so that we might be recognized as the family of God, and in that likeness shine an eternal light upon the earth, loving our neighbors as ourselves. We recognize our need for repentance, as well as our need to show grace to all the people of the world. Grace which can be seen in the light, rain, and the air of heaven. And through that grace lead humanity to salvation from death. What is Is that? Panteisma. Wat sê die Bybel? Waar sien ons die genade? Op die kruis. Op die kruis sien ons die genade. Ons sien dit in Christus se hande, ons sien dit op sy hoof. Hier moet alle godsdienste verenig as een om wêreldvrede teweeg te bring. Almal is gelyk. Ons het net een God en hy is die God van almal. En Segiel sê die aanskouers hulle soek vrede maar dit is nie daar nie. Want wanneer hulle sê vrede en veiligheid dan oorval hulle skielik hulle verderf hulle soos die baardsnoot of swange vrou en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. Hier kom 'n krisis, hier kom 'n probleem. In Johannes 2:23 elkeen elk wat die seën loon het ook nie die Vader nie. Mense dis of so of dit is nie so nie. Almal het 'n keuse. Ek sê nie mense mag net die ander keuse maak nie, maar deesdae word hierdie keuse nie meer sterk gestel nie. But Francis calls for social justice against unemployment. Kom ons wyse die evangelie. Ons maak dit 'n evangelie van sosiale geregtigheid. Hy sê kom ons kom ons besorg ons oor die armes. Dis ons plig om vir die armes te sorg. Ja, dis ons plig om vir die armes te sorg. En as iemand honger is, dan gee jy vir hom brood. En as iemand klopp en hy's honger, gee jy vir hom brood. Maar die linker hand hoef nie te weet wat die regte hand doen nie. Jy gaan hang dit nie aan die klok en sê hey hey o hallo, ek het vir al die armes brood gegee vandag, nê? Jy doen dit stilletjies in die geheim sodat jou hemelse Vader jou kan beloon eendag, so sê die Bybel. Maar hierdie manne maak dit hulle geloof en wat beteken dit as die Bybel praat van die armes? Die woord wat daar gebruik gebruik word op hom wat arm in versla in gees is en wat bewe vir my woord. En die woord daar beteken eintlik te neergedruk in denke en omstandighede. Wie is arm vandag in hierdie wêreld? Almal. Almal. Almal wat verslaa is. En ek kan nou vir u waarborg, daar's nie 'n ryk man wat nie verslaa is op hierdie aarde nie en daar's nie 'n arm man wat nie verslaa is nie. Almal weet hierdie wêreld is verskriklik in sy omstandighede. Almal soek hoop of jy nou ryk is of arm is. Dit so is my so fascinerend. Die man sê hy gee 'n aflos. Hierdie enigste pouse Fransis het 'n aflos gegee. Dit beteken tyd af in die vagevuur. Aan almal wat hom volg op Tweet, Twitter. Het julle nie geweet is net die rykes wat selfone en sulke goed kan bekostig nie. Wat van die arme drome wat nie 'n selfoon het en hom nie kan volg op Twitter nie. As ek nou die pouse was, dan sou ek gesê het: "Almal wat nie 'n selfoon kan bekostig nie, kry 'n aflos. En julle makels met die selfoone kry niks." As hy nou kamstig so besorg is oor die armes. Hier het ons die geskrifte van Alice Bailey die ouke te denke van die FN onder andere dat Een ding wat ontsla wat moet gebeur voordat daar 'n nuwe kerk van God gestig kan word op hierdie aarde, is die afskaffing van die groot kettery van afsonderlikheid. Maar die Bybel sê kom uit haar uit my volk en sonder julle af. So die Bybel het 'n afsonderings boodskap Kindes van God kom 'n een bietjie eenkant, moenie meng met die kinders van die dogters van die mens nie. En hierdie mense het presies hier teenoor gestel, hulle sê dis 'n kittery om te praat van die afsondering. Nee, almal moet onder een dekmantel wees. Nou moet ons net mooi verstaan wat die filosofie moet wees voordat jy hierdie dinge kan doen, selfs as 'n Christen. Hier is die Catholic National Catholic Reporter en 'n opskrif is dat Paus Francis en Peter Faber is kindred Jesuit spirits. Dit beteken hulle is albei jezuïte, albei dink dieselfde. Nou wie was Peter Faber? Peter Faber was een van die eerste stigterslede van die jezuïte. Die stigter van die jezuïte is Ignatius Loyola en Peter Faber was 'n Duitser en Peter Faber het om aangesluit by Ignatius Loyola en toe later het Francis Xavier bygekom en hulle aangesluit en hierdie manne is natuurlik almal heilig verklaar. En uh hier lees ons iets interessants. In Parys het Faber, nou onthou nou, Francis en Faber het dieselfde denke. In Parys het Faber Ignatius Loyola ontmoet. En hy het Ignatius onderrig in watse goed? Aristoteles se filosofie. Terwyl Ignatius van Loyola hom weer opgerig het of uit opgevoed het in sy geestelikheid onder Ignatius se leierskap leer as leermeester Faber het die geestelike oefeninge bemeester. Goed. Elke jezuïet moet die geestelike oefeninge bemeester. Want dit is die godsdienst van die jezuïte. En dit is vermeng met 'n Griekse filosofie. So roomskatolisisme is nie die evangelie nie dis rykse mitologie en filosofie gemeng met geestelike oefeninge. Nou wat was die geestelike oefeninge van Layala? Layala het geleer dat jy deur jou verbeelding direkte toegang tot God kan kry. Layala het geleer dat jy jouself half in 'n meditasietoestand plaas deur mantras te bed aanhoudende herhalende gebede wat sê die Bybel daarvan is verkeerd en jy plaas jouself in 'n toestand in jou verbeelding in die verhale van die Bybel in byvoorbeeld of enige ander ding en dan in jou verbeelding gebruik jy al jou sintuie so jy moet begin om te voel in die verbeelding jy moet reuk jy moet sien jy moet hoor en jy moet kan praat met al hierdie verskynsels so jy plaas jouself in 'n Bybelse verhaal waar Maria en Jesus en disippels daar is en dan hoor jy hoe hulle praat jy reuk die parfuum wat hulle dra Jy raak aan hulle kleed, jy voel hulle voel en uiteindelik praat jy met hulle en hulle kommunikeer met jou en dan het jy 'n direkte kommunikasie met hierdie geesteswêreld en dit raak die norm en die standaard van jou optrede in jou lewe. Met ander woorde, dis 'n gevoel-gebaseerde godsdienst. Protestantisme het geleer nee. Ons het 'n Bybel gevind deë Godsdiens. Die woord sê so, "Derhalwe is dit so of ek so voel al dan nie." God het gesê, "Hy het my lief," en as alles in my lewe verkeerd gaan, dan moet ek die geloof aanvaar dat hy my liefhet, al voel ek dit nie. Trouens die Bybel sê dat geloof is die vastigheid van die waarheid faith is the substance of things hoped for the evidence of things not seen so dit wat jy nie sien nie aanvaar jy die geloof omdat die woord so sê nie hierdie godsdienst nie jy wil dit ervaar jy wil dit sien Here wys my dat jy vir my omgee, gee vir my 'n gawe, laat my byvoorbeeld in tale praat dan weet ek jy gee om. Ek is nou op gevaarlike grond mense. Wat is dit? Gee vir my die ervaring sodat ek oortuig kan wees. Dis nie geloof nie. Maar geloof sê ek aanvaar dat hy my aanvaar en dat hy my liefhet en dat hy my gered het. Op grond van wat die skrif sê, ek het nie die ervaring nodig nie. So ek het 'n geloof wat gebaseer is op die woord en nie op my gevoel en my ervaring nie, want later is die gevaar dat die ervaring normatief word in my optrede eerder as die woord. En daai gees kan my in enige rigting lei. Hy kan byvoorbeeld vir my sê, "Luister, jy hoef nie meer die wette hou nie." Doen hy dit? Ja of nee? is 'n gevaarlike wêreld waarin ons leef. Goed, ons gaan net na die geskiedenis in maak seker. Abigne, geskiedenis van die reformatie. T, T, T boek oor die reformatie. Inigo. Ignatius Loyola se afkortingsnaam. Hy het homself uh, oortuig dat hierdie stemmetjie in sy gewete wat met hom gepraat het oor sy verkeerde optredes en sy sondes en sy lewe nie van God gekom het nie van 'n ander bron en hy het dit weggesit van hom. Hy het dit begrawe. Terwyl later toe hy berispelds deur sy gewete het homself na Christus gewend, maar Laiala het op hom op homself staat gemaak. Voorlank het visioene gekom wat wat Laiala bevestig het in dit wat hy geglo het. Hy het nie die waarheid gesoek in die heilige skrif nie, maar hy het hom verbeel in die plek daarvan ommiddellike kommunikasie met die geesteswêreld en voordat hy geweet het, het hy dit gekry. Letter het gesê ek glo in die heilige skrif en dit wat daar sté, Loyola het homself verbind aan drome, visioene en verskynsels. Ervaringsgodsdienst is 'n gevaarlike gevaarlike pad om te loop. En nog dan sê hierdie man dat uh die Jesuïte te Amsterdam sê hier is uh NBC meet the priest die Jesuïte priester en Ignatius pres stigter Joseph Fesio het gesê as jy rebelleer teen die lering van die kerk dan rebelleer jy teen God. So jy's definitief verander God op aarde want die lering van die kerk stem nie oor een met die lering van die woord nie. Kom ons kyk na 'n paar kernleringe van die Rooms-Katolieke Kerk. Ka. Nou 'n lering is wyn. Dit kan of soet nuwe wyn wees of dit kan wyn wees wat ou wyn is, wat gegiste wyn is. Gist is 'n simbool van sonde. So, wat is wyn? Praat ons so. Die Bybel praat van die vrou wat op die diere ry het 'n beker in haar hand vol van die gruwels van die wyn van haar valligheid, valse leerstelling. En die ergste van alles is, dit sê die nasies het gedrink van die wyn wat sy vir hulle gegee het. In ander woorde, die nasies is verward oor wat die Bybel werklik leer. Hulle dink soos Rome Hulle is geen dokter nie, 'n Protestantisme ook. Kom ons kyk daarna. Kana die begin toe. Die slang het gesê julle sal soos gode wees. Genesis 3 vers 4. Toe sê die slang vir die vrou julle sal gewis nie sterwe nie. Maar God weet dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan sodat julle soos God sal wees, te goed en kwaad te ken. Drie dinge wat hy vir hulle sê. Hy sê vir hulle nommer 1, julle gaan nie sterwe nie. Nommer 2, julle gaan soos God wees en julle gaan onderskei tussen goed en kwaad. Drie dinge. Maar dis wie wat praat? God of die slang? Is die slang. Dis die drie leuns van die valse evangelie. Nommer 1, jy gaan nie sterwe nie. Nommer 2, jy gaan soos God wees. Nommer 3, jy gaan self kan onderskei tussen goed en kwaad. Daar's net een kerk in die hele wêreld wat al drie leëns as dogma verkondig as amptelike kerkleerstelling. En dan is daar baie dogters wat gedeeltes daarvan gedrink het en dit ook glo en ander gedeeltes dalk verwerp het of gedeeltelik aanvaar het. Sinkretisme is baie gevaarlik. Jy glo of vir God of jy glo die slang? Nou hier is die katolieke begrafplaas in New Orleans. Alles is daar bo die grond want die watertafel is so hoog en hier staan die volle katastrofe van katolieke teologie aangaande die dood. Welkom na die heilige plek. Alreeds 'n krisisprobleem. Is 'n begrafplaas heilig? Nee, God is heilig. Daar waar God is, is dit heilig. Die katolieke begrafplaas is die laaste rusplek van die liggame van die uh getroues wat gesterf het en hulle wag die hereniging met hulle siele by die opstanding op die laaste dag. So volgens die teks is die siel nou daarbo en uh, op die laaste dag kom die siel met 'n uh, blitsspoetjie af terug in die liggaam. So jy was gedeeltelik spook en nou sien jy my spook nie. Dan, geseën deur die kerk en gewy aan God, is die Katolieke begrafplaas 'n getuienis van die geloof in die onsterflikheid van die siel. Onsterflikheid van die siel. En die belofte van die opstanding saam met Christus. Hier word die lewendes bemoedig en uh, nou ja, wat ook al en hulle besoek die die begrafplaas van hulle geliefdes en hulle bid vir hulle. Kan jy vir die dooies bid? Jy weet nou as kerke wat hulle self Christendom kerk genoem wat vir die dooies bid? Da's kerke wat hulle self Christendom kerk genoem wat die dooies doop. Jy lê geweet. Ja. Groot kerke in hierdie land. Gaan maar na die platte land. Allei kerk en met daai mooi tekens op. Hulle doen dit almal. Kom ons kyk na die amptelike leerstelling van die van die Romeinse kerk, Romeinse kerk. 366. Die kerk leer, let wel, nie die Bybel nie, die kerk leer dat elke geestelike siel onsterflik is, dit sterf nie. Dit gaan nie tot niet nie wanneer dit skei van die liggaam in die dood nie. Die kerk leer dat elke siel onsterflik is. Hy dogma. Weet hulle dat die Bybel dit nie leer nie? Antwoord: Ja, hulle weet dit. New Catechism, New Catholic Encyclopedia say die siel in die Ou Testament beteken nie 'n deel van die mens nie, maar die hele mens. As 'n lewende wese Dit so in die Nuwe Testament by die geld menslike lewe. En dit is jy wat lewe as 'n denkende objek. So, wat sê die eksegese? Sê het dat die Nuwe Testament leer nie die onsterflikheid van die siel in die watse sin nie. 'n Hellenistiese sin van 'n oorlewing van 'n onsterflike iets na die dood. So die Rooms-Katolieke Kerk sê, die kerk sê vir jou die siel is onsterflik. Die Bybel sê die siel is sterflik. Die Bybel sê jy bly nie lewe as 'n siel as jy dood gegaan het nie. Ons weet dit, maar ons fee ons af van wat die Bybel sê. Ons sê vir julle julle is onsterflik. Eerste leestelling. Fasinerend. Paus Leo die 10de 1513 gee sy boel uit en hy sê ons veroordeel as afvallig almal wat beweer dat die intelligente siel sterflik is. So die kat, die Katolieke Kerk sê almal wat durf waag om te sê die siel is sterflik, julle is verdoem. Nou wie het dit gesê? Hoekom het hulle dit uitgegee? Want die Hervormers het dit gesê. Want die Hervormers het die Bybel gestudeer, want die Hervormers het die Bybel vertaal. So wat dit Martin Luther byvoorbeeld geglo het, wat het hy geglo? Martin Luther het geglo dat die siel, soos die Bybel leer, sterflik is en hy het gesê hierdie bol van die Paulous wat hy uitgegee het, is een van daai monstrous afskuwelike opinies wat 'n mens moet vind op die Romeinse mishoop van sy uitsprake. Hy het so 'n mooi manier met woorde gehad. Misthaufen der Dekreten. Mishoop. So hy het gesê dit is 'n mishoop van gedagtes. Martin Luther het geglo in sielslaap. Martin Luther sê ons moet leer word word die dood is in die regte lig sodat ons nie eh uh, misoedig raak of ongelowig raak as gevolg dan van nie want Christus in Christus is dit nie werklik 'n dood nê maar 'n soet kort slaap en dit bring vir ons nou ja 'n bietjie brusting van hierdie lant en wêreld van trane en sonde en vreeste en alles wat daarmee gepaard gaan. So jy rus sê, soos vir 'n oomblikkie op 'n sofa en dan wanneer jy weer kom, gaan hy jou wakker maak. En omdat ek dit slaap noem, gaan ek nie altyd daarin bly nie maar hy gaan my wakker maak. En ek sal wakker word asof ek nou net aan die slaap geraak het en wakker geword het. En ons, vir ons self vir onsself sê nou hoekom het ons nou so 'n groot vrees gehad vir die dood en alles wat daarmee gepaard gaan? Want ons kom uit die uit die graf weg van die komposisie en ons is gesond en ons is fris en ons is helder en ons het 'n verheerlikte liggaam en ons ontmoet die Here Jesus Christus in die wolke. En die skrif praat oral van hierdie dinge. Jy sien die Fariseërs het geleer daar is die dood as slaap in 'n opstanding. Die Saduseeë het geleer jy gaan dood. Jy's 'n gees, 'n spook, jy gaan of hemel toe of jy gaan na die warm plek toe. Maar nie die Fariseërs nie. Fariseërs het gesê daar's dood en dan wag jy vir die opstanding. Paulus het gesê ek is 'n Fariseër. Om te begin die Saduseërs en die Fariseërs beklei oor die opstanding. Onthou julle dit in die Bybel? Goed. Die Bybel leer slap wakker word. Schmaat so Liter het geglo soos die Bybel. Wat van Tindal? Hy's 'n ander man wat die Bybel vertaal het. Hy sê alle siele lê en slaap tot die laaste dag. En die Katolieke geleerdes het toe met hom baklei. En gesê nee, dit is nie so nie. Nou baklei hy met Master Moore, die Katolieke teoloog Thomas Moore. En hy spot met hom Tindle en hy sê vir hom jy maatsemo jy sit die verslaapte siele in die hemel of in die hel of in die vaag vuur en daardie vernietig jy die argumente van Christus en Paulus wat die opstanding bewys en weer as al die siele nou in die hemel is dan sê vir my hoekom is hulle dan nie net so gelukkig soos die engele daar nie En wat is die doel dan van 'n opstanding? Hoekom moet jy nou opstaan as jy klaar daar boos en jy so happy? Woe, is mos lekker in die hemel. En I nou sê, hy, "Nee, Paulus," nou spot hy. "Jy is ongeleterd, jy moet nou na Master Moort toe gaan en 'n nuwe weg leer. Hy's baie slimmer as jy, Paulus. En ons is glad nie so misrable nie. Al staan ons weer op want ons siele gaan hemel toe." sodra ons dood is. En daar is 'n so groot vreugde saam met Christus wat opgestaan het. En ek verwonder my dat Paulus nie die mense bemoedig het in Tessalense met hierdie doktrine nie, as hy daarvan geweet het dat die siele van die dooies weer sou opstaan as die siel is in die hemel, in die hemeles, in sulke groot vreugde soos die engele volgens jou doktrine. Dan sê vir my, wat is die doel van die opstanding? Is hy logies ja, of nie? Teelik is hy logies. Dis wat die protestante, die vroeë protestante geglo het. Glo hulle dit vandag? Nee. Gaan mense na begrafnisse toe. Dit het God behaag om jou ma of jou pa of jou broer van jou weg te vat. En jou om in die hemel te sit. Nou kyk jy daarbo na jou. As jy 'n klein seentjie is of 'n klein dogtertjie en sê jy maar God, hoekom is jy so wreed? Ek het aan nodig. Wat het wat vat jy haar weg voor? Jy so, wat sê die Bybel oor die dood? Nou, ek gaan nie al die tekste behandel nie, want dit is te veel. Die hele gaan vra, hè? Vra hulle. Hulle gaan vra, wat van Lazarus? Wat van Lazarus? Wat in die hel is of in die hemel? Is? Vra dit. Vra dit. Ek gaan nie alles nou behandel nie. Ons kyk net na 'n paar kerntekste. Genesis 2:7 In die Here ghaat het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in die, sy neus die asem van die lewe geblaas, so het dan die mens 'n lewende siel gekry of geword. geword. So jy is die siel. Hier staan die siel. Ek is die siel. Ek is 'n 'n mengsel van stof, asem en ek is 'n lewende siel. Wat is die asem? Is die metabolisme. Dit wat my lewendig maak. Die rogh, die die metabolisme. En daar's geen verskil tussen my metabolisme en die van 'n rot nie. Want hulle het dieselfde. As wetenskaplikers weet ons dit. Dis hoekom ons dit kan studie, hoe dit werk. Die suurstofuitreiling in die lewe en as 'n ding dood is, dan is daar nie meer hierdie metabolisme, hierdie asem nie. En dan is hy dood. Van die lot van die mense kinders is, is ook die lot van die vee diere. Hulle het een en dieselfde lot, soos die een sterwe, so sterwe die ander en hulle het almal dieselfde wat. Asem. En 'n voorkeur van die mens bo die vee diere is daar nie in terme van hierdie ding. Jy sterf nes 'n die dier, 'n die dier lewe, hy hou op met asem, al hy's dood. Die mens lewe, hy hou op met asem al, hy's dood. Die leerstelling van die onsterflikheid van die siel. Die Sieghiel sê, die wat? Die nefes, die siel wat sondig, die moet sterwe. Die siel. Kom ons vat net hierdie een teks. Praat van Christus of God wat wat. Alleen onsterflikheid besit en in ontoeganklike lig bewoon wat geen mens gesien het of kan sien nie en wie toekom eer en ewige krag. Net God is ons sterflik. God het 'n totale rekord van wie ek is. God weet wat ek is. Ek is soos op 'n harde skyf. En as ek dood is, dan hou hy dit wat ek is by hom. Maar ek is nie 'n lewende wese daarboven wat met hom praat nie. Ek slaap. Ek is aan die slaap. En dan in die opstanding, dan druk hy die knop en Daar verskyn ek weer met die karakter wat ek gehad het voor die tyd wat ek geleer het in hom en 'n verheerlikte liggaam. Lazarus ons vriend, wat? Slap. Maar ek gaan hom wakker te maak. Ek gaan hom wakker te maak. Sy disipels sê toe, Here, as hy slaap, sal hy gesond word. Maar Jesus het gespreek van sy dood terwyl hulle gedink het dat hy van die rus van die slaap spreek. Jesus sê Lazarus kom voort. Sy suster het nou net vir hom gesê, "My Here, hy stink al." Lazarus kom voort, hier kom Lazarus uit. En was Lazarus kwaad? Hy sê, "Here, wat bring jy my nou terug hier? Wat was so lekker daar bo in die hemel?" Nee, uitwakker geword van 'n slaap en het aangegaan met sy lewe. Dis wat gebeur het. En dit sê die Jesus vir alle rondteid Lazarus is dood. Job sê vir ons tot die hemel en nie meer is nie waar dat hulle nie wakker of uit hulle slaap opgewek nie. Jy slaap in die dooie. Dis wat Luther geleer het. Dis wat Tindel geleer het. Dis wat die vroeë protestante geleer het. Want in die dood word aan u nie gedink nie. Wie sal u loof in die doderyk? Ons hoor kort kerk kort. Die man is in die hemel of die vrou en loof God nou. Die nee, Bybel sê daar's geen geloof of niemand loof God in in die hemel nie. Die dode en almal wat na die stilte neerdaal, sal die Here nie loof nie. Hulle is dood. So rus in vrede. Rus. Hoe sê die digter oor alles hou die wurm wag. Maar die Here is die God van die opstanding en hy het dit bewys in Lazarus. Goed. Dis net so 'n paar tekste. Ons gaan groter detail gaan ons dit bespreek hoe die opstanding werk en net met Bybeltekste môre aan. Nou die tweede leen was jy gaan soos God wees. Is dit reg? So die eerste leen katalisisme sê jy gaan onsterflik wees. Bybel sê jy is sterflik. Die tweede leen is jy gaan soos God wees. Exodus 3:14 en God sê vir Moses: Ek is wat ek is. En hy sê en Yesaya: Ek is God en daar is niemand soos ek nie. Daar is net een God en God is die Ek is. Dis wat die Bybel leer. Nou gaan ons na Katolieke denke. Dis renne uit hy kaart en uh Ek gee vir julle net een raai. Hy was 'n wat? 'n Jesuïet. <laughs> Raak al vervelig, né? Nee. Hy was 'n Jesuïet. Hy's opgeleë daar in die Jesuïtiese kollege en vanaf klein jockertjie was hy daar op skool en het al sy opleiding gekry in 1612 in klassieke studies, logika en wat se ding? Tradisionele, tradisionele Aristoteliese filosofie. Dit is die liggaam van die dier. Hy sê sy, sy filosofie is Grieks. Sy filosofie oor die dood is Grieks. Dis 'n Saduseeëse filosofie. Nie 'n Fariseeëse filosofie nie. Nou Descartes is die beroemde man wat gesê het ek dink derhalwe is ek. I think therefore I am. Hy gebruik gebruik hierdie woorde ek is. Nou hoekom dink hy so? Want Dis die morele filosofie van die Jesuïte. Hy was 'n rasionalis. Dit beteken dat die goeie wat jy soek, moet jy in jouself basies kry. So Descartes verskuif die autoriteit en die waarborg van waarheid van die God na die mens toe. So die waarborg, die waarborger van die waarheid is nie God nie, maar die mens. Oké, okay, hoe dit hy gedink. Hy het gesê ek kan nie God sien nie. Met rasionele denke sê vir my, ek kan derhalwe nie aan hom vat nie en ek kan hom nie sien nie. Ek kan egter aan myself vat, ek is 'n dat werklikheid. Ek is want hier is ek, ek kan myself sien en ek kan weet ek is hier. Derhalwe moet ek staat maak op myself om te bepaal wat reg en verkeerd is en ek kan nie staat maak op iets wat ek nie kan sien nie. So 'n God wat kamstig gewoord geskryf het, ek moet dit op sy sdoet en ek moet my eie rasionele denke gebruik om te bepaal wie en wat ek is en waarheen ek op pad is. So Heidegger sê, Descartes die fondasie van die kwaliteite en die omstandighede, die subjectum is dat die mens self ondersteunend of selfbehouden 'n onwrikbare fondasie van waarheid is. So die waarheid kom nie van die kat doktrine of uit 'n boek of uit die Bybel, net jy is die maatstaaf van die waarheid. En dis gebeur op rasionalisme. Nou hier is die definisie. Rasionalisme is die gewoonte om jou rede as die opperste gesag in alle sake van opinie geloof en optrede te bepaal. So alles gaan deur jou rede. Nou die Paus sê presies dieselfde. Want die Paus sê hy wil staan vir rede. En hy kan ter halfe wette verander soos hy wil en reg verkeerd maak op grond van sy rede. Dis Jesuitis se denke. Ons moet weet waar hierin dit lê. Liter sê nee, die menslike rede is blind, doof, sinneloos, goddeloos en godslaasterlik in al sy werke en uh, verhoudings met God. En Johannes 15:5 sê, sê sonder my kan jy niks doen nie. As so jy die Bybel sê, ek moenie staat maak op my eie rede om te bepaal wat goed en kwaad is, né? En ek moenie op myself staat maak nie, want dan maak ek myself God, ek is Ek moet staat maak op die God van die Bybel. En sonder Christus kan ek niks doen nie. So hier is twee verskillende filosofieë langs mekaar. Nou, as ons verder gaan na Jesuitiese denke, Tylat de Chardin, daar's Fordham University Press, hulle sê hy was die denker. En hy is die vader van die filosofie van die VN. Nou hoe die man gedink. Hy sê Die uitkoms van 'n wêreld of die poorte van die toekoms lê in die supermens. En dit kan net gebeur as almal saam in dieselfde rigting gaan. Almal saam, die hele mensdom in dieselfde rigting. En as ons eers hierdie absolute eenheid het, Christus, die omega punt, sal dan verskyn en hy mens sal dan meer as 'n mens wees. Hy sal ultramens wees. En die kosmos sal verander word en die glorie daarvan sal geskep word. Maar hierdie Christus waarop hy wag is nie die Christus van die Bybel nie. Hy sê dit prontheid, hy sê ons het 'n algemene samevoeging of konvergensie van godsdienste nodig op 'n universele Christus wat hulle almal tevrede stel. Net so kan ons wêreld se vrede kry. So hierdie Christus wat sê kom uit maar uit my volk en sonder jy hulle af van daai klomp is hierdie Christus wat ons kan gebruik net. Ons het 'n Christus nodig wat almal tevrede stel. Sodat 'n moslim kan sê, "Ah, Iman Madi, Iman Madi." En die ander een kan sê, "Ah, Buddha, Buddha." En die ander een kan sê, "Ah, Krishna, Krishna." Almal dieselfde. Amalisa van Escappa en hy is die mees gekwoteerde new age okkultus in die wêreld. Hy was 'n Jezuïet. Nou kom ons kyk na die katekismes van die Katolieke Kerk ka, om dit baie duidelik te kry. En ek wil net weer eens daar op wys kom direk van die Vatikaanse webblad af. Soos hulle amptelike leerstelling. Die woord het vlees geword en ons deelgenoote gemaak van die goddelike natuur. En dit is hoe kom die woord mens geword het en die seun van God en die seun van God die seun van die mens geword het sodat die mens deur in kommunikasie met die woord tree en dus goddelike seënskap te ontvang seun van God kan word want die seun van God luister nou mooi het die het mens geword sodat ons God kan word as jy met my Die seun van die mens het mens geword sodat ons God kan word. Die eniggebore seun van God wou ons deelgenoote maak van sy goddelikheid. Ter alwe het hy ons natuur aanvaar sodat hy wat mens geword het ons gode kan maak. Wat het die slang gesê? Julle sal gode wees. Wat sê die Rooms-Katolieke Kerk? Julle sal God wees. So die Rooms-Katolieke Kerk sê nommer 1. Julle sal God wees. Ek is. Ek is self voldaan. Ek het niemand anders nodig nie. Ek het nie die Skrif nodig niks nie. Ek sal bepaal. My rede is goed genoeg. En hulle sê jy sal God wees. Nou goed. Die derde leen was jy sal derhalwe self besluit wat reg en verkeerd is terwyl die Bybel sê nee, die Bybel self sal vir jou sê wat reg en verkeerd is. Hier is Richard M Goola en Richard M Goola, soos julle daar mooi sien, is 'n Jesuit. En hy is 'n professor en hy skryf dat die magisterium. Nou wat is die magisterium? Die magisterium is die hiërargie van die Rooms-Katolieke Kerk: Paus en aartsbiskoppe en biskoppe. Dis die magisterium. Dis die besluitsliggaam wat van die paus dan die finale slegsman is. So die magisterium berus hom op natuurlike wet vir die basis van sy lering. Baie duidelik. Dit is nie gespaasieer op die skrif nie, maar is onder die invloed van wat sê dit daar? Kriekse filosofie. So uit die mond van die jezuïte, hulle leerstelling is nie uit die Bybel nie. My rigrise filosofie. Baie nadelik. Nou in sake van geloof en moraliteit praat die biskop in die naam van Christus en die gelowige aanvaar die leering en hou daarmee met Godsdienstige toegewing van siel. Hallo. Die biskop sê en ek sal dit aanvaar. So wat dit sê. Maar waarop is dit gebaseer? Help my. O, wie wou? Nee, nie volgens hulle nie. Maar as die biskop sou sê, sal ek dit aanvaar. En hierdie godsdienstige onnodigheid van jou verstand moet op 'n spesiale wyse gewys word aan die autentieke leering en autoriteit van die Romeinse Paus, selfs al praat hy nie ex cathedra nie. Ek wens protestante wil wakker word. Ek wens hulle wil 'n bietjie kyk wat die Rooms-Katolieke Kerk leer. Christus het vir my gesterf en vir julle gesterf. Omdat hy vir ons vryheid van keuse gee. Dit was so belangrik vir hom hy het was bereid om daarvoor te sterf. Hierdie man sê jy het geen vryheid van keuse nie en jy sal gehoorsaam wees aan die paus. As hy so sê is dit so en klaar ongeag of die Bybel die teenoorgestelde sê. So as ek die vormasie van my gewete wil hê en my karakter, dan moet dit in die gemeenskap gevorm word en ons moet 'n besondere objek van ons lojaliteit vind en ons moet dit internaliseer deur die beelde en die rituele en die tradisies. Asseblief Jesuitiese denke. Jesuitiese denke sê jy mag nie vir jouself dink nie. En dit is belangrik dat jy dit wat vir jou geleer word vir persoonlik die rituele en die tradisies en die beelde. Wat sê die Bybel daarvan? Jy mag nie vir jouself wat maak nie. 'n Beeld maak nie die ritueel. Hulle dink hulle word gehoor van God deur hulle tradisies. Verniet dien julle my, die julle tradisies, leringe te maak, sê die Here. Hier sê hulle presies die teenoorgestelde. Met ander woorde, word asseblief brein dood. Hier vra ons die Jesuïet Goula wat beteken godsdienstige assent, toegewing van my denke? of onnadonigheid van my wil en my verstand in ter, terme van morele sake. En hy sê kom ons vra hierdie ander slim man, naamlik Francis A. Sullivan, wat 'n eklesioloog is van die Gregorianse Universiteit in Rome. Hy het dit so mooi vir ons saamgevat. So wat sê hy? Die ander Jesuit sê kom ons luister wat sê die ander Jesuit? So help my ander Jesuit, wat sê hy? Hy het so meestervolle werk gedoen oor die magisterium en die leering autoriteit van die Katolieke Kerk en hy sê so moet jy dit sien. Soos ek dit verstaan, dan is dit gegee en vereis dat jy opseek wie om religiosium tot die leering van die magisterium het en 'n eerlike in volhoue werk daaraan moet doen om enige ander gedagte of opinie wat jy mag hê te onderdruk sodat jy in harmonie kan kom met die lering van die magist van die magisterium asseblief reliquiosium die woord obsequies in Engels beteken skus dat ek lewe. Ek is so ongedaanig, ek is 'n so wurm in u oog. Heiligheid moet net nie op my trap nie asseblief. Dis wat dit beteken. So ek sal godsdienstig breindood word. Dit is katolieke leering. Wil julle as protestante teken dat julle die oppergesag van die pausdom in godsdienstige sake aanvaar? as dit die vereiste is ja of nee ek hoopie so hier is die offisiële teks van die katekismes directory dit sê net 'n stelsel van absolute nou gesedheid wat geen ruimte laat vir die persoonlike of die eie element sal naderkom om dit waarborg dat jy die wil van God doen. Absolute gehoorsaamheid aan die oppergesag van die paus. Nou kom ons gaan na 'n protestant toe. Dit baie oorgarde vir Dietrich Bonhoeffer. Weet jy wie hy was? Dietrich Bonhoeffer was die literse teoloog wat gewaag het in die nasionale regeem om vir Adolf Hitler te sê wat jy doen. 'n sonde hou op. Maar wat het hulle met hom gedoen? Om in die konsentrasiekamp gesit en hom vermoor. Dis wat hy met hom gedoen het. Kom ons kyk wat sê hy sê banoffer. Hy sê: "Deur die roep van Jesus word jy 'n individu en jy word verplig om te besluit. En daardie besluit kan jy net self doen. Dis nie 'n keuse wat jy op jou eie maak." of deur eie dat my. Dit is nie die keuse wat jou 'n individu maak, dis Christus wat jou roep wat jou 'n individu maak deur jou te roep. Elke mens word afsonderlik geroep en moet afsonderlik alleen volg. Maar die mens is bang vir hierdie eensaamheid, hierdie alleen wees en hy probeer homself te verdedig en te verskans deur homself te in te of deel te word van die gemeenskap van sy medemens en die omgewing waarin hy leef. Elkeen word individueel geroep. Elkeen individueel moet 'n keuse maak vir reg en verkeerd. Geen paus het die reg. Geen predikant het die reg. Geen mens het die reg om vir jou voorskriftelik te wees van hoe jy moet glo of nie moet glo nie. Niemand nie. Niemand nie. Nou kom ons kyk hoe ver gaan dit gaan en waarheen baie en ons op pad. Hier is kardinaal Raf Fassie by Assisi en hy sê Assisi dis hier ooreen die byeenkoms waar al die kerke bymekaar kom, al die geloofsgenootskappe om gesamentlik te bid. Hy sê dit is 'n geloofsvernootskap teen fundamentalisme. Goed, wat beteken dit? Nou dit is 'n deeds, so ek sal dit maar vertaal. <coughs> hy sê in die groot godsdienstige vennootskappe in die wêreld kry ons 'n goeie uitreiking van gedagtes en dialoog. Maar die groot gevaar is tussen die gevaarlike fundamentalistiese bewegings in die wêreld. En dan praat hy van die ligte en die donkerte. Die lig is die Saamespreeking van die godsdienste in die donker is die fundamentalisme. Nou as ons vandag dink aan fundamentalisme, dan dink ons outomaties aan manne wat baie om homself plaas en homself opblaas en ander mense beseer. Maar dis nie wat fundamentaliste beteken nie. Ons moet die definisie van fundamentalisme begryp. As sussie is dis 'n goeie geleentheid sê hy om die lig te kant, die interreligieuse uh, besprekings te bemoedig in om die donker kant die fundamentalisme heeltemal te verwyder. So daar sit hulle al almal bymekaar hierdie godsdienste en hierdie jaar was dit laas jaar was dit nogal interessante jaar want eh uh, kardinaal Rafassi op 'n die vorige pols het ateëste genooi om deel te neem aan hierdie gebedsgeleentheid. Nou asseblief, hoe bid 'n ateë? Daar's dan nie 'n God nie. En toe kon hulle nie bid nie. So maak hulle dit maar 'n oomblik van stilte. Ek weet nie wat die ateës gedink het nie, miskien het hy niks gedink nie, miskien het hy boedhisties gedink. Ek weet nie. Hy sê as die cotjarde of the gentiles, dis Christene wat nie weet dat hulle Christene is nie. Ag, hoe wonderlik. Wat 'n wonderlike denke. Die feminis Julia Kristeva was daar en so voort en hulle is naby aan die koninkryk van God. Hulle is katolike wyse harte nie deur die geloof of nader as katolike wyse harte nie geraak is nie. En dan die tema was pelgrims van die waarheid. So die moslems en almal het daar bymekaar gesit om die waarheid te bepeins. Wat is waarheid? Pilatus vra vir Jesus. Wat is waarheid? en dan gaan stap by buite sonne om te wag vir 'n antwoord. Dis die beste vraag wat jy nog ooit gevra het, niemand wag jy vir 'n antwoord nie. Hy stap uit. Plek self van dat hy wag. Die Bybel het 3 3 definisies van waarheid. Net 3. As jy nog nie. Net 3. En jy ken hulle almal. Psalm 119. U wet is waarheid. Jesus sê ek is die weg die die waarheid en die lewe. U woord is waarheid. Asseblief, hoe wille ateës nou bepeins oor die waarheid? As hy nie in die wet glo nie, nie in Christus glo nie, nie in die woord glo nie. En hoe wille moslim dit doen as hy dit ook verwerp? En hoe wille hindoe dit doen of 'n boedhis dit doen? So wat se waarheid soek hulle? Hulle soek eenoor aan 'n ander waarheid, maar is nie 'n Bybelse waarheid nie. En dan praat hulle van die fundamentaliste. Nou kom ons vra die Bybel, wat is 'n fundamentalis? Nee, nee, nie die Bybel nie, die Woordeboek. En dis wat 'n moderne een. En ons moet nie dink ons het oudmoderse denke nie. Reader's Digest Word Power Dictionary sê vir ons, dis 'n vorm van protestantse Christendom wat 'n streng geloof in die letterlike interpretasie van die Bybel handhaf. H? Huh? 'n Definisie. Dit kan nie waar wees nie. Nog 'n moderne dictionary.com. Dis 'n beweging in die Amerikaanse protestantisme wat aan die einde van die 20ste eeu ontstaan het teen modernisme en dit beklemtoon die onfeilbaarheid van die Bybel in terme van geloof en moraliteit, as ook die geskikte rekord van die Bybel en dit handhaf Christendoktrines soos die geloof in die doktrine van die skepping van die wêreld, die magtelike geboorte, die letterlike opstanding en die verzoening deur die dood van Christus en die wederkoms. Dit is fundamentaliste. Hallo, jy staan een trots daarop. Ek is 'n fundamentalis. Ek glo wat die Bybel sê. Ek glo in die magtelike geboorte. Ek glo in die letterlike opstanding van Jesus. Ek glo in sy verzoening aan die kruis. Ek glo in die wederkoms van Christus. Het jy geweet, katolisisme glo nie in een van hulle nie nie een van hulle nie. En ons eie Desmond Tutu het gesê, "Ag jy glo tog nie werklik aan 'n letterlike opstanding nie. Dis mitologies." En die ander teoloog, die groot teoloog van die groot inrigting se Protestante sê, "Ag is waarskynlik dat Jesus deur honde geëet is. Daar was nie 'n werklike opstanding nie." Asseblief, as hulle dronk met die wyn van Babelon, is of die woord of hierdie nonsens So, wie is die ware vyand volgens Rome? Is dit ISIS of is dit Christen fundamentaliste? Ek wil nou vir julle sê vanaand. Pertinent dat die hele beweging teen moslim fundamentaliste is net 'n oefening om gereed te maak om die Christen fundamentaliste vas te vat. En ek gaan dit nou vir julle wys. Dit het nou net gebeur. Dis vars en dis Duits. Want alles gebeur in Duitsland. Ek weet nie hoekom nie. Maar ons het dit so 'n bietjie vertaal. Ons het nie baie tyd gehad nie. Dis in Engels vertaal daaronder. Julle kan dit maar lees as julle Duits verstaan en luister net wat hulle sê. Maar ek gee vir julle die verhaal. Daai predikant wat daar staan, daai ene Hy het preek afgesteek in hierdie nuwe klimaat in Europa en hy het gesê as net een verlosser en dis Jesus Christus, niemand anders nie. En hy het gesê vergeet maar van Buddha, hy's 'n vet mannetjie. En hy het gesê vergeet maar van katolieke relike, hulle is drek. En moslems is sondars. Dis 3 skilende dinge wat hy gesê het. Nou in vandag se klimaat kan jy nie so iets sê nie. Wat van nog as jy wil sê die paus is die anti-kris? Hoef. Dit sou dan nou erg wees as jy so iets sou sê. Nou wat was die reaksie van sy mede-predikante en waarheen gaan die debat? Hulle berispe hom toe, al die predikante masseer en sê nee nee nee, al die godsdienste is een. Ons is almal onder dieselfde God. Presies wat ons voorheen gehad het. Want as jy gele opgelet het aan die begin van die lesing en ek vat julle gedagtes nou terug. Wie het geteken? Kom ek noem dit maar op sy naam. Al die heidenggodsdienste en die Katolieke Kerk en die Anglikaanse Kerk het geteken. Maar was die Protestante? Hulle was verteenwoordig deur die Anglikaanse Kerk, maar jy weet, hulle is daarom al met al twee voete in die Katolieke kamp. So die protestante was nie daar nie. Teen 2017 moet die protestante bykom. Dit is wat hulle bepaal het. Nou kom ons luister na hoe berus be daai leiers en daar sou 'n bietjie net so interessant iets half so 'n bietjie aan ja, on ons sê ook oor vroue byvoorbeeld. Want ons mos nou 'n groot debat, jy weet, mag vroue predikante wees of nie. So dan word 'n paar lelike goed gesê, maar Lord is nou maar daar. Als einer unserer Reporter vergangene Woche der Redaktion die Predigt eines Pastors vorgespielt hat, da waren viele von uns sprachlos. Nachdem wir darüber berichtet haben, wurde es Gesprächsthema in Bremen, bis heute. Pastor Olaf Latzel von der St. Martini-Gemeinde hat von der Reinheit des Glaubens gesprochen. Buddha bezeichnete er als fetten alten Herren, katholische Reliquien sein Dreck und muslime Sünder. Danach gab es heftige Kritik am Pastor und gestern schließlich meldete die bremische evangelische Kirche, dass Olaf Latzel sich entschuldigt. Die Pastorenkollegen hatten trotzdem zu einer gemeinsamen Aktion aufgerufen. Sie wollen sich distanzieren. Sebastian Manz. Keiner wollte zu spät kommen. Rund 100 der insgesamt 130 Pastoren der Bremischen Evangelischen Kirche. Auf den Domtreppen wollten sie heute Mittag ein Zeichen für ein Miteinander der Religionen setzen, sich abgrenzen von den Worten ihres Kollegen Olaf Latzel. Es ist offensichtlich so, dass wir damit umgehen müssen, dass es auch im christlichen Zusammenhang einen Hang einzelner gibt, fundamentalistische, abgrenzende Äußerungen gegenüber anderen zu tätigen. Und damit werden wir uns jetzt auseinandersetzen. Wir wollen, dass jetzt auch weiter diskutiert wird. Wir wollen eine theologische Debatte auch innerhalb der Bremischen Evangelischen Kirche. Gestern Abend kam es hier im Haus der Kirche zur Aussprache zwischen Olaf Latzel und der Kirchenleitung. Man distanzierte sich vermeintlich gemeinsam von diffamierenden Aussagen der Predigt. Ich habe gleich zu Anfang des Gesprächs Herrn Latzel sehr deutlich gemacht, dass ich um Entschuldigung bitte im Namen der Bremischen Evangelischen Kirche. Und es ist mir auch persönlich ein großes Anliegen für die diskriminierenden, ausgrenzenden und gefühlverletzenden Äußerungen anderen Religionen und anderen Kef Konfessionen gegenüber. Das ist äh, mir persönlich sehr, sehr wichtig, noch einmal deutlich zu unterstreichen. Herr Pastor Latzel hat das aufgenommen und hat sich seinerseits äh, dazu geäußert, dass er sich entschuldigen würde. Olaf Latzel reagierte allerdings noch in der Nacht per E-Mail. Er teilte mit, dass er sich der Meinung der Landeskirche gegenüber seiner Predigt nun doch nicht anschließen will. Die Verlautbarung der BEK ist nicht mit der Martini-Gemeinde abgestimmt worden. Sie gibt allein die Sicht der Vertreter der BEK wieder. Wenn Herr Pastor Latze sich nur für einige Passagen in seiner Predigt entschuldigt und andere für legitim hält, als theologisch vertretbar, dann muss er sich selber dazu verhalten, dann muss sich insbesondere auch die St. Martini-Gemeinde dazu verhalten. Uns ist es ein Anliegen zu sagen, Umfänglich sind alle Äußerungen, die diskriminierend und ausgrenzend anderen Religionsgemeinschaften und Konfessionen gegenüber schulden, äh, unerträglich und die akzeptieren wir nicht. Die Mehrheit der Bremer Pastoren sieht das genauso. Aber nicht jeder findet Olaf Latzels Thesen schlecht. Auf Facebook wirbt eine Gruppe um Solidarität mit dem umstrittenen Pastor. Über 4000 Nutzer unterstützen das Anliegen. Viele sind christliche Fundamentalisten. Sie kommen aus halb Europa. Darunter auch Politaktivisten vom rechten Rand, wie die Frankfurter Pegida-Organisatorin Heidi Mund. In den Kommentaren werfen viele Unterstützer, Medien und Landeskirche eine Hetzkampagne gegen Olaf Latzl vor. Der Ton ist mitunter sehr aggressiv. Das hat unter anderem Jeannette Querfurt erfahren. Die Bremer Pastorin war eine der ersten, die sich öffentlich von Olaf Latzl distanzierte. Daraufhin erhielt sie Zuschriften wie diese. Ich spreche Ihnen, Frau Querfurt, die Fähigkeit ab, als Weib beurteilen zu können, was evangelisch ist. Den Bremer Pastoren gehen solche Worte zu weit. Diese Auseinandersetzung mit den Fundamentalisten in unseren Reihen, die wird weitergehen. Die ist nicht beendet heute. Ja, eigentlich geht das Gespräch jetzt erst los. Das ist ein Anfang. Vielleicht werde ich auf die Dauer noch ein bisschen fundamentalistischer und der Kollege etwas liberaler. Könnte sein. Wäre eine tolle, tolle Entwicklung. In Bremens evangelischer Kirche ist ein Streit entbrannt, wie die Bibel zu deuten ist. Nächste Woche soll er im Kirchenausschuss fortgesetzt werden. Es ist faszinierend, ne? Nun beginnt die Debatte. Was machen wir mit den Fundamentalisten? Die Männer müssen weg. Ist eine kijk, das ist ein Gefahr. Und schau, gucken wir uns an Rechtsextremisten rechts Es ist ein schlimmes Skype. Wir koppeln die an die Rechtsextremisten. Dan is hulle almal in dieselfde kamp soos Isis, is dit nie? Fassinerend. Ons leef in 'n fasinerende tyd. Popes, Popes sê Christelike eenheid mag geen afrokkeling en kompetisie inhou nie. So, jy mag nie vir iemand sê dit wat jy glo is verkeerd nie. Jy mag nie. Steen die wet. Blystel. So, hoe gaan die lewe koninkryk lyk? wat hulle hier op aarde gaan oprig. Kom ons kyk 'n bietjie daarna. Katolisisme glo in a-millenianisme. A-millenianisme beteken daar is geen millennium wanneer die kerk regeer is dit onbeperk vir ewig. Dis die standpunt waarvan ons gepraat het. Die koninkryk van die kerk gaan nie einde kry nie. Die ander vorms kan ons later bespreek wat die ander kerke soms glo. Nou, hulle gee nie om wie Die voetsoldate is wat veg vir hierdie vir die, die nuwe beweging, né? Dit kan evangelikale wees, dit kan Pinkstermense wees, hulle gee nie om nie. Solank hulle agter die skerms wat is en beier is. So kom ons kyk waarheen gaan ons. Die politiek en die kerk moet saamkom, want as jy wil 'n koninkryk opstel waar jy die koning is, dan moet jy polities regeer sowel as godsdienstig. Dis wat Rome in die middeleeuwe gedoen het en sy dodelike wond gaan genees. Dit beteken aan die einde dit van die tyd moet hy dit weer doen. Hy moet polities in beheer wees sowel as godsdienstig. Alle godsdienste moet onder sy vlerk wees en alle politieke stelsels. So, dan moet nou 'n beweging wees om kerk en staat bymekaar En in 1973 kry Bill Bright die stigter so teleops van Campus Crusade wat hier op al ons kampusse in die land verteenwoordig is, net so interessantheid self. Ek was op Universiteit Kaapstad 1 jaar lank. En daar is ek gevra om lesings te gee oor evolusie teenoor skepping. Raai wie my grootste teenstanders was? Campus Crusade voor Christus ek sou gedink het miskien die geoloog miskien die bioloog nee jy mag nie glo nie skepping nee hierdie manne glo iets anders so hierdie manne glo hulle moet die sewe swere of berge van die samelewing beheer van die samelewing wat is hulle besigheid staat media kunste en vermaaklikheid opvoedkunde die familie en godsdienst wat bly oor wat hulle nie beheer nie. Niks, totale beheer. En wat gaan dan gebeur? Daar's die berg en die familie gaan die basis wees en so gaan ons die ding opbou. Volgens die Vatikaan bou hulle 'n toring van Babel. Volgens die Vatikaan kan ons ons net onsself red en daarom gaan ons op hierdie beweging om 'n koninkryk te bou. So ons gaan 'n konenkryk hier op aarde fester. Hier is Radio Vatikaan. Eerstens sê hy, ons moet die finans finanswêreld moet ons beheer. Ons het 'n nuwe internasionale orde nodig om dit te kontroleer. En die gees van die bou van die toring van Babel was gister, maar nou het ons die gees van Pinkster. En Pinkster is die gees van die een familie van die mensdom. Wat siefosko? By Babel wou hulle almal een wees en op 'n Pinkster is wat sê hulle daar wil ons almal een wees, eenigself. Gewonder dat toe hulle die Europese Unie gestig het, was hulle embleem die toring van Babel onder konstruksie. En dan fassinerend, hulle het 11 sterre gehad, die 12de een wanne die Europese unie was weggesteek en hulle is almal in die vorm van die bok van Mendes en die getal 11 is die getal van chaos. So ons gaan chaos veroorsaak en soveel chaos dat die mensdom uiteindelik sal saamstem om kyk na daai gesiggie wat sien julle. Hoe lyk die mense? So robots dat hulle nie meer vir hulle self sal dink nie. Dis wat hulle daar sê. Ons gaan 'n toring van Babel bou, 'n een eenheid van die mensdom. Ons gaan chaos gebruik wat Luciferiese chaos gaan wees en ons gaan die mense soos robots maak dat hulle saam met ons stem. So die paus vra vir daai nuwe orde en hier is 'n uh, baie interessante man En ek weet nie of julle sy webblad ken nie, Morning Star University. En die manne gee natuurlik voor dat hulle protestante is. Dit is niemand anders as Rick Joiner nie. Maar net om seker te maak dat julle die ding verstaan, wat se kleed het hy daaraan? Ridder van Malta. En hy sê die ware soldate van die kruis is besig om te mobiliseer en die kerk gaan gekleed wees met 'n pragt wat buiteaardse is. Dit is vanalig die kerk gaan gekleed wees en sy gaan regeer. Goed, rek joune. As jy 'n ridder van Malta is, dan wat glo jy? Hy sê die die oorlog is 'n oorlog vir die harte en die verstand van die mens. Jy moet gebreinspoel word. Jy moet ook so begin dink soos hulle. En uh Dis hier Wall Street wat die ystergordeuil afgebring het nie, dis God se woord. Katolieke sê dit was Paus Johannes Paulus die 2. En die komende koninkryk wat sê daarvan, dit gaan nie sosialisme wees nie, maar dit gaan 'n vryheid wees groter as dit. Maar aan die begin gaan dit 'n totalitêre staat wees, asseblief. Hierdie nuwe koninkryk wat hulle oprig gaan 'n totalitêre staat wees. Absolute gesag. Klink dit nie soos Nazi-Duitsland amper nie. En as jy nie saam staan en saamstem met die regime nie, wat gaan dan gebeur met jou? Dieselfde, hulle het mos genoeg geoefen, het hulle nie? So, in plaas daarvan dat jou vryheid weggenem word, uh Dit gaan dit beweeg van 'n punt van noodsaaklike kontrole terwyl die mense leer integriteit, eer en so voort en besluitmaking totdat hulle meer en meer vryheid kan kry. En dan sê hy, verwaand, die mensdom moet geleer word soos 'n babatjie om te loop terwyl ons hom aan die hand vasse. Asseblief, leer jou eie loop. Johannes 18 vers 36 sê my koninkryk is nie van hierdie aarde nie. En as my koninkryk van hierdie wêreld was, dan sou my dienaars veg. Maar dit is nie van hier nie. So wat se koninkryk bou hulle? Definitief nie die koninkryk van God nê. So van autoriteit. In baie gebiede gaan dit aanstendig beweeg na meer vryheid en diegene wat geroep is om te regeer baie groot begin ding. Hallo. Ek tog Christus gaan regeer. Jy lê nie ook so gedink nie? Sy so hier gaan dit 'n skoonheid wees wat ongelooflik is. In die kerk gaan gekleed word in hierdie pragtige bruidskleed, sê Rick Joiner. In 2 in die jaar 777. Jy moet bietjie mooi oplet. Alle dinge wat die Paus toe om doen is altyd okulties volgens se kalender. Die jubilee is baie belangrik. Elke 50ste herdenking gebeur 'n groot ding. As die Paus se groot dag inhuldig, dan is dit op 'n jubilee van 'n jubilee van 'n spesifieke datum of 'n herhaling van 'n datum. Dis so okultiese ding. So, die jaar 777 het hulle die Kol Nashville gehad. Almal het bymekaar gekom. Duisende mense en 'n unieke datum en dit was vir koning Jesus en die wêreld moet regkom en ons moet marsjeer en ons moet herinner word aan die 40 die 40 die 40 die 40 die 40ste straat die 40ste dag van die herdenking die 40ste jaar en so breinspoel hulle die mense om in die naam van Christus die politiek en die samelewing oor te neem Dis 40 jaar gelede wanneer dit gebeur het in Jerusalem in die oorlog en dis meer. En dis die begin. En toe in die jaar 11 11 11. Weereens daai ekkelde datums herhaling. Detroit. Toe het hulle die politiek naby nou gebring. Hulle is hulle is slim. En die eh uh, die Republican se leiers was hier betrokke. So gouverneur Rick Perry, hy was ook 'n presidentskandidaat, was een van die sprekers en hulle sê ons moet die samelewing weer verower in die naam van die evangelie, die kerk moet weer regeer, die norme en die standaarde van die kerk. En toe, in die jaar 2012 by die Olimpiese spele, raak hulle toe redelik platant in hulle beeldspraak en hulle sê vir ons in simboliek waar hier ons op pad is hierdie mens skrom nie om te praat nie kom ons kyk hier was die olimpiese stadium ek sien nogal uit na die volgende een om hier simpellik daar te studeer en hy was in die vorm van die allesziende oog en die lampe was in die vorm van die oog op die piramide van die nuwe wêreld orde so daar was die olimpiese stadium die 'n kunstenaar uitgebeeld. Hier was hulle simboliek. 2012 het hulle so daar gestel. Maar daar's 'n punt daar. Wat is ook die punt daar? As ons dit anders skryf, dan sien ons dit sê nie noodwendig 2012 nie, maar lees Zion. sien julle dit? En daar's die ringe van die Olimpiese spele. En die ringe is 1 2 3 4 5. Dis die vyf kontinente wat met mekaar in 'n eenheid verbind is. Nou Sion, vir die meeste mense is die oorlog om Israel te herbou en Joodse oppermag. Maar soos ek vir julle gesê het, daar's altyd 'n front. Jesus het gekruip altyd agter 'n front weg, soos wat die Satan agter die slang weggekruip het. Zeonasmys front. Dis 'n akroniem vir wêreldoorheersing van die nuwe wêreldorde. En hulle mascots was Wenlock and Mendevil. En daar is hulle en hulle het een oog, net soos in die piramide daar 'n een oog is van Lucifer. Natuurlik, hulle kies hierdie dorpe en hulle gee vir jou alle handle redes so hoekom hulle Wenlock and Mendevil kies. Maar die rede werklik is die WEM want dit maak die vrymesselaate tekens van seuenismus sowel as van vrymesselary onder die leierskap van die koninkryksleier Lucifer. Kom ons kyk verder. Dis die opening seremonie en hulle het daar gebou in die stadion Glastonbury Tor. Dit is die hoof akulte setel in Brittanje waar al die legendes van King Arthur en sy 12 ridders vandaan kom nou en jy leer okkultisme verstaan. Okkultisme is altyd 'n weerspeeling van 'n Bybelse ding. So in okkultistiese kringe is die beheerliggaam altyd die getal 13. 12 rondom 1. Waarop sin speel dit. Christus en die disippels So Satan wil wees soos die allerhoogste. In Rosicruis in die Rosekruis uh, beweging het jy ook die leierskapsformasie van die 12 rondom 1. En die nuwe wêreldorde het jy die council op 13. Dis die 12 rondom die 1. So daar's al reeds 'n konnotasie, daar's die ware 1 en daar kom jaarliks magie by mekaar, hekse, heidene, en hulle het hulle feeste op hierdie plek. So eers wys hulle die industriële revolusie en so aan, daar's ook konnotasies aan. Maar kom ons kyk na die platantus. Toe verskyn die reuse piramide. Wat 'n illuminati simbool is. Almal is in wit geklee. Met ander woorde, dis eie regtigheid en hulle gaan almal neerbuig, is nie so duidelik hier, nê? Voor hier die reuse piramide. Terwyl die kindertjies en almal nou daar in wit gekleed neerbuig, is daar 'n reus skerm en John Lennon verskyn op die skerm en hy sing die lied Imagine. Nou is nie van ons wat grys is sal dit nog onthou uit die 60e jare. En wat sê die lied? Nou moet jy ook weet dat John Lennon het gesê dat hy sy siel verkoop het aan die Satan. En John Lennon en die Beatles was onder die beheer volgens baie bronne van die Jesuïte om 'n sekere filosofie in die wêreld in te stuur. En nou dis wat die lied sê. Luister nou mooi. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us and the world will be as one. Dis net vir die posthum om, om vir ja of nee. Okay? Don't say imagine there's no countries it isn't hard to do nothing to kill or die for and no religion too van wats 'n godsdiens praat hy daar's 'n godsdiens maar die ware godsdiens is weg imagine no possessions badlyer katholisisme niks behoort aan jou nie niks behoort aan jou nie. I wonder if you can no need for greed or hunger brotherhood of man imagine all the people sharing all the world so hulle praat van die nuwe wêreldorde en hier is die kindertjies wat kniel op die piramide terwyl die lied imagine gesing word is 'n aanbiddingsvorm om te kniel ja of nee goed wie aanbid hulle wat aanbid hulle nou in alle oukulte kringe is die Astrologiese sye baie belangrik. En alle heidens tempel is altyd gebou op die stand van die maan en die son en die volmaan feeste et cetera et cetera. Is dit nie interessant dat daai aand dat 'n volmaan sou wees en hulle het presies geweet hoe en waar want al hulle geboue is okulties geplaas op die ou heidense boulyne. Wat 'n kultiese kon notas sê. So die Toring van Londen het 5 ringe gehad en toe die seremonie plaasvind, toe kom die volmaan en hy maak die ringe vol. So hy maak die piramide onderste bo. Dit maak nie saak watter kant die piramide om is nie. As hy onderste bo is, is hy vroulik. Ga nie vir julle sê hy kom nie, maar jy kan miskien dink. En as hy anders om is, is hy manlik. So hier As dit die maan is, is dit die vroulike konnotasie want die maan staan vir die godin. As dit die dag is, dan sou dit die son wees, is een en dieselfde. Goed. So die okkulte konnotasie is daar en dan verskyn op die verhoog die seekat en hy het 8 arms. Nou 8 is ook die getal van Christus. Die getal 8 is altyd gekonnoteer in die Bybelse se so numerologie met Christus. So hier's 'n valse Christus maar die wêreld by mekaar gaan maak. En dan platant die wêreld gaan op in liggies. Die ou orde word vernietig en die feniks rys bo die aarde. Die feniks is 'n simbool van Lucifer. Nou kyk wat doen hulle in hierdie seremonie. Die danseres, daar's die Pascal, kom in geklee soos die feniks op 'n lang seil en se land saam met die royal ballet daar en hulle sing die lied Spirit of the Flame Spirit of the Flame wie's die een wat tussen die vlamme geloop het wie's daai gees dis Lucifer en toe die manne in swart geklee dis die groep Take That hulle sing vir die Phoenix rule the world Daar is die nuwe wêreld se so koninkryk soos Solomon wil opbou. As jy gaan na die VN, dan het jy daar die enorme uh, prent daar in die hoofsaal van die VN wat die Feniks reis uit die as en die chaos van die wêreld. Is die wêreld nou besig om in chaos gedompel te word? Ja, is nee. Die denke moet verander. Jy moet wegkom van ek is Alleen in hierdie godsdienst. Jy moet 'n wêreldgodsdienst sê. Jy moet 'n wêrelddenke hê. Daar mag nie nasies wees nie. Daar moet vermenging wees van alles. Ons moet een pot wees en ons moet almal dieselfde dink. En as jy nie dieselfde dink nie, dan moet jy uit die samelewing verwyder word. Is dit die plan van die Pausdom? Vra hom. Das dan. Catholic Harold, God's plan is to unite all humanity. Almal moet een word een in godsdiens een in denke een in rigting goed hier is bankiemoon en hy kom kuier vir die pouse en ons kyk in die begin hy by die vir die pos Da mag nie opgeneem word daaronder wat hy sê nie. So the was so a picky. Or the opportunities, stations and policies. So ons lees wat hy sê. Ons deel gemeenskaplike ideale. I'm just a coming there from <coughs> The Vatican. I was greatly honored to have an audience so early in his tenure. I told His Holiness that his choice of name after Saint Francis of Assisi was a powerful message for the many goals and principles shared by the United Nations. I was especially privileged to meet Pope Francis. As ons 1000 dae tot die sperdatum vir die Millennium Ontwikkelingsdoelwitte. Weer eens spesifieke tye, ronde getalle, hy ontmoet hom met 1000 dae voor die vollanding van hulle doelwitte. Wat is hulle doelwitte? En hulle moet in 2015 bereik word. Ek net vra wat se wat se jaar is ons nou? So hierdie jaar moet dit in plek wees. Kom ons kyk wat moet in plek wees om van armoede ontslae te raak. <laughs> Veilige sukses om universele primêre opvoeding in die wêreld in te bring. Om gelykheid van geslagte te bewerkstellig. Hulle werk baie hard daaraan. Kinder mortaliteit uit moet weg uh omgewings, volhoubaarheid, werk hulle hard aan wetgewing daarvoor? Ja of nee? Ja. En dan, naja, nou al die dinge, alles moet gebeur in hierdie jaar. Nou my vraag is dit: As jy alle geldreserwes in die wêreld vat en jy stort dit in armoede in, dan beteken dit dat almal 'n knakkie armer wees sal wees as die of 'n knakkie ryker sal wees as die armstes op die wêreld. Dan gaan nee, dit gaan niks daan tren doen nie. So daar's twee maniere om die probleem op te los. Die ander manier is jy raak ontslaa van die grootste gros van die mensdom. Nou het hulle seker planne. Eer is die George Guide Stones wat ook opgerig is Vrymeesse Lar inligting volgens die astronomiese en astrologiese kalenders George Heystens en daar staan in babyloniese kuneiform in hieroglifewe in klassiese Grieks en verskillende tale die doelwitte van die nuwe wêreldorde en dan staan daar in die middel lat dit die stene wees van 'n eeu van die rede age of reason Dis 'n mandaat, dis dit help my net. Paul se die Jesuïte. Goed, kom ons maak net seker. Daar staan dit groter vir julle, soek in Sanskriet geskryf. So, let these be guide stones to an age of reason. En dan het hulle die stigters wat dit opgerig het, daarin geskryf. En hulle skryf die sponsors is 'n klein groep Amerikaners wat 'n tyd van rede soek a age of reason en daas 'n kapsule daar onder en een of ander tyd gaan hulle hom oopmaak en kyk wat daar in staan so dit loops die auteur van hierdie rede tydperk is niemand anders as R C Christian a pseudonym staan daar Nou jy hoef nie baie briljant te wees om te dink waarvoor staan a c christian Roman Catholic Christian Hulle soek mos die tyd van rede en breindoodskap en onaf onadaanigheid So hier is die Georgia guide stones hulle word beskerm hulle is baie belangrik die son kom deur gate op 'n spesifieke tyd Daar is die riglyne van die nuwe wêreldorde. Ons gaan hom nou nie almal lees nie, maar die eerste een van die riglyne is baie interessant. Dit sê daar in Engels: "Maintain humanity under 500 million in perpetuo balance with nature." Uh, help me Sue so Bicky, hoeveel mense is daar nou op die planeet? 7 miljard. So wat moet gebeur met die ander 6.5 miljard? Hoe gaan dit reg kry? Okay. Guide reproduction wisely, improve fitness and diversity. Unite humanity with a living new language, rule passion, faith, tradition and the things with tempered reason. So rede gaan die maatstaf wees van die beheer, en dis wat die jezuïte leer. Ons leef in 'n fassinerende tyd. Nou die Bybel sê as die Here nie sou kom nie sou geen vlees oorleef nie. Dis hulle doel. Dit beteken nie hulle gaan dit verwesenlik nie want daar gaan dalk 'n optrede kom. Maar as die Here nie sou optree nie sou geen vlees oorbly nie. Wie gaan die eerstes wees wat in hierdie autoritaire staat verwyder gaan word? Help my fundamentaliste. En waar gaan hulle eers plaas terwyl hulle, soos hulle sê, hulle herprogrammeer? In konsentrasiekampe. Het jy geweet dat die hele wêreld vandag inklus in ons land vol konsentrasiekampe staan wat dol leeg is? Sou ons ewes op pad. Daar is 'n doom. En daar staan al die belangrike manne wat hier uh betrokke is. Kom ons gaan 'n bietjie na die Bybel. Tweede hemel geopen gesien en daar was 'n wit perd en hy wat daarop sit wat genoem word genoem getrou en waaragtig en hy oordeel en voer oorlog in geregtigheid. In sy oë was soos 'n vuurvlam en op sy hoof was baie krones en hy het 'n naam wat geskrywe is wat niemand ken nie behalwe hy self nie en hy was bekleed met 'n kleed wat in bloed gedoop is en sy naam was die woord van God wie's dit is Jesus en die leers van die hemel het hom gevolg op wit perde bekleed met wit en rein fyn linne en uit sy mond gaan daar 'n skerp swaad om die nasies daarmee te slaan en hy sal hulle met 'n eysterstaaf regeer en hy trap die parskeip van die wyn van die grimmigheid van die toon van God die almagtige wie gaan ingryp Christus gaan ingryp volgens die teks Daniël 2 vers 34 ie het gekyk tot dat daar sonde toe voo van mensehande mens sonde toedoen van mensehande 'n klip losgeraak het wat die beeld getref het en sy voete van yster en van klei en dit fyn gestamp het. Christus die rots gaan kom en hy gaan hom tref op die voete. Dis die 10 horings. Dis die tyd wanneer wie regeer? Rome regeer. Ons kyk verder. Daniël help ons hier. Dit is te gelykertyd die eister, die klei, die koper, die silwer en die goud fyn gestamp. En dit het soos kaf geword van die dorsvloere in die somer. So die hele beeld se struktuur is fyn gekap. Nou help my so 'n bietjie. Ek tog Babylon is weg. Ek tog mede Pers is weg. Ek tog die Grieke as ryk is weg. Ek tog die Romeine is weg. Ek tog is nog net die klein horingkie wat regeer. Nee, nee, nee. Want as jy nou Openbaring 13 gaan, watse komponente is daar in die dier wat uit die see uitkom? Al hierdie komponente. So dis net in daardie dier waar jy al hierdie komponente het, met ander woorde in die rooms-katolieke koninkryk wat opgebou word wat al die nasie se filosofieë ingesluk het. Weg is hy. Weg. Soos kaf. En wat het verder gebeur? Wat die wind weggeneem het sodat daar wissel nou geen spoor van gevind is nie, maar die klip wat die beeld getref het, het 'n groot rots geword wat die hele aarde gevul het, het is die koninkryk van God sovorendat hulle hierdie dinge kan volëindig hulle begin dit jy het in die lesing gesien waarheen hulle op pad is en hoe ver hulle is en wat die datum is wanneer hulle die godsdienstige teken net so 'n paar maande gelede 4 maande gelede en onder in die kelder het die politisie geteken ons is so ver van die einde en nou moet daar 'n keuse gemaak word En die Bybel sê daar kom 'n tyd van benoudheid soos wat daar nog nooit op aarde was nie. Die Eerste die Tweede Wêreldoorlog gaan vervaag. Dit gaan chaos wees. Satan weet dit, die vlamme en sy fynix gaan reis en hy wil hierdie koninkryk kry nadat hy die grootste gros van die vrye denkers vernietig het op aarde. Maar hy misgis hom wan daarse God wat gaan kom. Miskien. Die Bybel sê sommige van julle gaan in die tranke beland. Sommige van julle gaan miskien sterf. Maar dit is net 'n slaapie. Maar die Here gaan kom en hy gaan sy volk red en hy gaan daai volke verpletter in daai nasie en net sy volk gaan oorbly. So dit is die keuse wat ons moet maak. Wat 'n koninkryk so kom. En wie glo ons? Katalisisme sê soos wat Nebukadnessar gesê het, my koninkryk gaan vir ewig staan. Christus sê ek gaan dit vernietig en my koninkryk gaan vir ewig staan. Kies. Amen. So terloops môre aand kyk ons presies hoe die wederkoms gaan wees, hoe die opstanding gaan wees hoe die oprigting van die koninkryk van god gaan wees. Vanaand het ons die, die een kant gehad, môre aand die ander kant. Net die Bybel, net die Bybel en alleen, ek beloof julle. Dankie. Dankie dat jy gekyk het. Om in te skryf, klik op subscribe. As die klokkie verskyn, om kennisgewings te kry, klik op hom. Om die volgende video te kyk, klik hier. Dankie weer eens en sien julle volgende keer.